Volgende op Diepe Waters. As jy so ongelukkig is, doen iets daaromtrent. Moenie op die kantlyn staan en mense wat proaktief is sleg sê nie. 'n Blinde man kan sien hoe toksiek pa is. Word wakker, Marco. My nuwe vernoot, dames en here, die nederigste man op aarde. Op twee opkomende besigheidssterre. Signore Henry Secret Sauce. Ons kan die hele handelsmerk bou om hierdie naam. Maar dit is anti-Jesus sous. Moet haar naam nie daarop wees nie. Ek was nooit 'n groot aanhanger van gemmerbier nie. Gaan jy nou stry met generasies van ma's en vrouens? Staallyf. Yster fokus. En 'n wenner hart. Ja, ek hou daarvan. Mense wil sien hoe atlete wen, hoe hulle presteer. En dis hoekom die Viljoen 5 so groot sukses was. Bly is wakker, maar ek's nog steeds bekommerd. Wat op aarde gaan aan? Ek kan nie met sekerheid sê nie. Het hulle enigiets gevind? Nee, hulle het nog iets nog niks gekry nie. Hulle beste reiskoot is dat dit 'n virusinfeksie is. Kloete. Daar's iemand wat jy moet ondersoek. En Johanna het nie net haar man se geld en besigheid geërf nie, maar 'n lekker groot lewenspolis. Ons het net vir Dani. En Swart Marlyn het vir Carla, vir Marco en vir Nina. En die Nationals in Glasgow is om die draai. As die sous nie goed doen nie, gaan ons niks in die Kaap kan bekostig nie. Ons gaan nie verblyf kan bekostig nie, dan gaan ons in elk geval die kaartjie moet kanselleer. Dan mors ons geld.